Ai, die vakbonde. Dis altyd die vakbonde. Dit is die vakbonde wat aandring op salarisverhogings vir staatsamptenare van meer as 40 miljard rand terwyl die ekonomie besig is om oor die afgrond te tip. En dit is die onderwysvakbonde wat wil hê dat alle skole moet sluit totdat COVID die dag in die niet in verdwyn. Angie Motshekga, die minister van basiese onderwys, moet hierteen veg met alles wat sy het. En wanneer sy omkyk, sal sy kenners, beheerliggame, solidariteit en miljoene ouers bankvas agter haar sien staan. Die skole moet oop want dis die beste vir die kind en dit is al wat saak behoort te maak. Miljoene kinders is veel veiliger op skool as by die huis waar baie van hulle in moeilike omstandighede woon. Nou dat die ekonomie boonop min of meer heropen het, is miljoene ouers by die werk eerder as tuis waar hulle na hulle kinders kan omsien en dit sluit meer as 600.000 gesondheidswerkers in. Die skole moet oop, want dit is op skool waar meer as 9 miljoen kinders elke dag 'n gebalanseerde maaltyd kry, maaltye wat nie by hulle huise afgelewer kan word nie. Die skole moet oop, want net 'n minderheid van kinders kry op die oomblik gehalte onderrig tuis. Die reeds gapende ongelykheid tussen ryk en arm kinders sal net aanhou vererger indien een stel kinders in chupstoel studeerkamers 6 ure 'n dag agter rekenaars sit en leer, terwyl die res in ijskoue strukture sonder internettoegang sukkel. Die skole moet oop want daar's geen bewyse dat COVID-19 vinniger op skool versprei as in die breër gemeenskap nie. En die sterftekoers onder kinders jonger as 19 is boonop so laag as 0,001%. Dit is weglaatbaar klein. Ja, baie onderwysers is ouer mense wat in hoër risiko groepe val, net soos verpleegsters, dokters en polisielede wat maande al elke dag aanmeld vir diens sonder die verwagting om met betaling tuis te sit soos wat sekere onderwysvakbonde wil hê. Die skole moet oop want vanjaar se matriek kan andersins vir nog 10 jaar met 'n agterstand sit, waarskynlik kenners. Die skole moet oop want dit is kinders se reg om onderrig te kry en onderwysers se plig om dit vir hulle te gee. En die skole moet oop want ons sal moet leer om met COVID-19 saam te leef al is dit op ander en nuwe maniere. 'n Hele generasie kinders kan nie vir die virus wegkruip nie. Dis tyd dat die minister en ouers hulle ore begin sluit vir die gesaanik van mense soos Musi Maimane en onderwysvakbonde wat die skole met bangmaak stories wil sluit terwyl al vraag wat regtig vir ons almal saak behoort te maak is, wat is die beste vir die kind?